Hallo Annabel, is dit jy? Ja, oom, ek is bly oom het my naam onthou. Hoe gaan dit met oom? Met my gaan dit baie goed, Annabel. Ek het soveel dinge om voor dankbaar te wees. Ek is so dankbaar vir my gesondheid en vir my kinders en my kleinkinders. En jy, Annabel, hoe gaan dit met jou? Ag oom, ek weet nie, ek weet 'n mens moet dankbaar wees, maar ek sukkel, ek kry dit nie reg om dankbaar te wees nie. Hoe dan nou so, Annabel? Wel, oom, my ouma is 'n rukkie terug oorlede. Ag nee. Ja, dis baie hartseer en nou weet ek nie meer hoe om dankbaar te kan wees nie, want ek is eintlik so hartseer en ek mis haar so baie. Ag, dit is baie hartseer, Annabel. Wat het jy jou ouma altyd saam gedoen of hoekom mis jy haar so? O, ons het altyd lekker saam koekies saam gebak en ons het speletjies saam gespeel, Scrabble, en dit was altyd so lekker en nou is ek so hartseer. Nou kan ek nie meer dankbaar wees nie. Sjoe, Annabel. Oom verstaan dit heeltemal dat jy hartseer is en dit is heeltemal reg so. 'n Mens mag maar hartseer wees en verlang na iemand. Maar oom dink jy kan ook dankbaar wees vir al die wonderlike tye wat jy en jou ouma saam gehad het en dat jy so 'n wonderlike ouma kon gehad het. O, oh, dis nogal waar, ja oom, ek moet sê ek is nogal dankbaar vir al die lekker dinge wat ons kon doen, al kan ons dit nie meer doen nie. Is dit so wonderlik dat ek so 'n wonderlike ouma gehad het. Dankie dat oom my gehelp het om te besef hoe ek tog dankbaar kan wees, al mis ek my ouma baie. Ag, dit is 'n groot plesier, Annabel. Baie sterkte, hoor. Oom sal dink aan jou en bid vir jou. Dankie oom, ek waardeer dit baie. Nou het ek sommer nog 'n ding om voor dankbaar te wees. Dankie oom. Totsiens, maatjies. Groot plesier, Annabel. Totsiens, maatjies.